Ek koffie gister saam met twee ouer dames wat al bietjie deur die meule van die lewe is. En Tannie Marion sê op 'n stadium in die gesprek: "Elke oggend as jy wakker word, as jy jou oë oopmaak, is daar twee dinge wat voor jou voete lê. 'n Kans en 'n keuse." Nou, kans is 'n gawe, 'n nuwe begin, 'n dag vol nuwe moontlikhede. Tweede kanse, vergifnis, groei, liefde, geleenthede. En jy kry dit verniet. Jy het dit nie verdien nie. Die kans is genade. 'n Onverdiende uitnodiging om weer te begin, nuut te probeer, weer te probeer, weer te droom, weer lief te hê. Maar dan is daar die keuse. Dit is jou verantwoordelikheid. Wat gaan jy met daardie kans wat jy gekry het doen? Gaan jy kies om te vertrou al voel jy bang? Gaan jy kies om liefde te wys al is jy seergemaak? Gaan jy kies om op te staan en aan te hou al voel dit makliker om dalk in moedeloosheid te bly lê? Hoor bietjie die woorde aan die Israeliete in Deuteronomium 30 vers 19. "Ek stel vandag vir julle die lewe en die dood, die seën en die vloek voor. Kies dan die lewe." En elke dag is eintlik mos maar 'n toets van hoe ons met hierdie twee leef. God gee vir jou die kans en ek en jy moet die keuse maak. Selfs in klein dingetjies. Gaan ek stil bly of gaan ek vergewe? Gaan ek kla of gaan ek dankie sê? Gaan ek maar net aangaan en aankarring met die lewe of gaan ek stil raak en luister na God? Die Bybel herinner ons dat ons mag kies en dat ons uitgenooi word om die lewe te kies, die lig, die liefde, die pad van Christus. So vandag, vanoggend, dalk môre as jy wakker word, onthou. Jy het 'n kans. Dit is genade. Maar jy het ook 'n keuse. En dit is jou en my verantwoordelikheid. Kies wys. Kies lewe. Want ek en jy het nog 'n kans gekry. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons elke oggend wakker kan word met nog 'n kans. Nog 'n kans om 'n verskil te maak, nog 'n kans om weer te probeer om liefde te bewys, nog 'n kans om te vergewe, nog 'n kans om ons trots in ons sak te steek en te sê ons is jammer. Dankie vir daardie geleenthede, daardie kanse wat eintlik net genade is. Maar Here, help ons om deur die leiding van U Heilige Gees die regte keuse te maak. 'n Keuse om te kies vir die lewe, 'n keuse om te kies vir die lig, om sout van die aarde te wees, 'n keuse vir Christus. 'n Keuse om die weg te volg. Help ons om te besef watter groot voorreg dit is dat ons nog 'n kans kry. Maar dat ons daardie kans sal gebruik met die regte keuse. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Jy het die kans om hierdie evangelie te deel, 'n keuse. Mag jy dalk vandag die keuse maak om 'n verskil in iemand anders se lewe te maak. Iemand wat dalk nog 'n kans nodig het. Tot 'n volgende keer.